Is daar kos in my tanden vast? Nee, maar dat is lipstick op je tanden. Hou gauw hier. Is af. Elke mooie man is getrouwd. Elke lieve man is getrouwd. Ek gaan nooit een man vang. Nee, as jy dit so doen. Hoe bedoel jy nou? Jy gaan nooit een man kry wat na jou kyk as jy jouself hulle gooi nie. Die man wil jag, dat is wil gejag word nie. Ja, baby, wat weet jy, Jesus Pinster? By choice, Pam. Hoe gaan hy met Sanet? Waar vanaf komt dit nou? Ja, as jy haar langs haar sou sien, gelijk sy jare oor. Misschien maar omdat sy een moeilike leven gehad het. Shit, man. Sanet lyk altyd moerig. Party mense kan net nie tevrede wees met wat lê. Ek maak hier 'n drink. Ja, 'n jaagie volgende man.